Wat as dit jou net 2 ure gaan kos? As jy my nie ken nie, ek is Melzane en ek is 'n digitale bemarker. Wat as 2 ure jou finansies heeltemal kan verander? Ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en ek moes werk van 8 tot 5. Die geld wat ek gekry het, was glad nie baie nie. En jy sit dalk nou in 'n permanente werk en werk dalk ook vanaf 8 tot 4 uur of van 8 uur tot 5 uur of 7 uur tot 5 uur of 7 uur tot 4 uur en die salaris wat jy kry, is net te min. Jy wil nie eers dink waar aan jy jou geld of aan wie jy jou geld moet uitgee nie, want die goed is net te veel. Jou hart raak seer as jy moet dink aan al die goed waar jy jou geld moet uitgee. Ek wil jou graag help om jou hart weer bly te maak. Sit vir my klas in die comments en ek wil graag 'n replay klas met jou deel hoe om net met 2 ure jou finansies te verander.